Di grupo es más frío, Bootleg. Es productor de Nicaragua. Estamos
Ons vrienden van die voorpeloton so echter gauw achterkom dat die army glad geen vakantieplaats is nie. Daar is Buffels. Olifanten. Rachel. White Song. En Corporaal. Vooral in die veldfase word die jongman behoorlik bekendgestel.
aan die wat in die vaardighede wat om in enige situasie kan red. Gewoonlik is dit vir die meeste van ons nogal ervaar, veral as ons aan die stad gewoond is. Thank you.
Dus nou heb ik één pas. Dus die straat kan het leren meer van pas. Ik doe snel je vullen bij een keer op tijd. Dit wordt gebruikt door degenen van ongezien die nacht op rond te leren. Yeah.
Ek kom toe net dan op 'n mooi stuk lak af. En ek vat die lak aan kleremaker toe. Ek sê kleremaker, nee, maar maak bietjie vir my 'n suit van hierdie lak. Die kleremaker spring daar in die wêreld, maar hy sê daar kort een jaars. Ek sê nie, maar kleremaker werk nou maar so sonder die een jaars. Die kleremaker spring daar in die werk en die aand dat kom hy my pak klere te pas. En ek gaan sommer huis toe na die tyd en mama sê vir my pape. Jy het my prachtige pak klere aan, maar papa, hoe lyk dit vir my of jou collar soals opkrul in een kant? En ek draai my vier spore weer om, terug kleremaker, toe ek sê kleremaker daar het nou een foutjie ingetree, my collar krul soals op in een kant. Die kleremaker sê, man, om my lang story nou kort te maak, dan vreet jy hom nou maar net so, en dan mate sal hy regkom, en ek is daar weg. Skoonmame keier hier aan daar by ons, en sy sê, papa, maar jy laat my prachtige pak kleren aan, maar papa, hoe lyk het of jou broek, sy inpijp so half, draai my vier spore weer om terug kleremaker, toe ek sê kleremaker, daar het nou nog een foutjie ingedreed, my broek sy inpijp, so even skort terug is in die kant. Die kleremaker sê, man, om my lang story nou kort te maak, werk om nou maar net so na mate sal hy regkom. En ek is toe daar weg. En die volgende morgen sê die kantoor dametjie vir my papa, maar jy dan my prachtige pak kleren aan, maar hoe lyk het of jou mou so half kort terug is? En ek draai my vier spore weer om terug kleremaker, toe ek sê kleremaker daar het nou nog een fout ingedreem, my mou is so half kort terug in die kant. Die kleremaker sê, man, om my lang story nou kort te maak, werk om nou maar net so na mate gaan hy regkom, en ek is daar weg. Die volgende morgen kom die hoofkoppe van Pretoria af. Hy sê vir my papa, maar jy dan prachtige mooi pak kleren aan. Maar papa, hoe lyk dit nou met permissie gesê of jou broek so al die poeperige kast is nie twee benen maak. En ek draai my vier spore weer om terug klerenmaker. Toe ek sê klerenmaker, daar het nou nog een fout ingetree, my broek maak so al die poeperige kast is nie twee benen. Die kleremaker sê, man, om my lang story nou kort te maak, werk om nou maar net so, maar pas op net vir die toekomst. En ek is toe daar weg. En ek is vreselijk haastig, want ek wil nog vir mame een paar voetjies in die dorp gaan kry, en ek klim na my bus. En die twee dames die achter my sê, machtig, maar hierdie paap het een mooi pak kleren, maar net jammer, hy lei om bons kom. Speel, en hy sê piepie. En die skim sit nog so wit aan sy bek. Toe sit net, pa! Shhh! Kanoe! Hulle vraag die Amerikaner, wat is jou laaste wens? En hy sê, ek kook een hamburger en een striptease. En na strippie lyf. En hy sê piepie kook. En hy vree die hamburger. En die sooi brand sit nog so wit aan sy bek. Toe sit net, genoe. En hy sê vir my, ja, jou Suid-Afrikaanse vark, wat is jou laaste wens? En ek sê, tafelvark. En hy bring vir my een tafelvark, en ek druk my lyf so vol gaten, want niemand ry op my genoe.
Dankie dames en heren. Die volgende wat geslaag vir die roem was ook een oud TV-reeks. En het gaan ook maar oor die toekie vraag by die huis van kom, hoe ons daar kom, hoe kom ons daar wel kom. Toekie vir die. Somehow it seems so right.
The dawning of the day, you're the
Dank u wel.